Hey mannen en welkom terug bij nog een make-up video in Afrikaans. Voor vandaag gaan ons die 101 tot make-up boorsels doen. Ek gaan nie sê kwasties nie, want ek kan nie van die woord kwasties nie, maar ek gaan sê boorsels, so make-up boorsels. So eerstens kry ons verskillende boorselhare. Die boorseltjies wat ek hier het, noem een mens dual fiber boorsels. Jy kan sien, hulle is allemaal in verskillende groottes en vorms. Maar hulle haartjies lyk dieselfde. So hy is 'n dual fiber want hy het twee stelle hare wat beteken een lang stel en een kort stel in een borseltjie. So as die een is wit en die korter paar is dan nou swart. So 'n dual fiber borsel is omtrent 99% van die tyd vir 'n liquid of 'n cream produk bedoel. So dit gee dan omdat daar twee stelle hare is, beteken dit hy gaan vir jou jou produk in blend wat 'n halfjie soos 'n airbrush smooth finish gee as gevolg van die twee stelle haartjies dan nou. So hierdie een sal dan nou wees vir iets soos 'n onderlaag of vir jou lyf as jy soos 'n liquid bronzer aansit. Iets kleiner soos die sal dan nou wees vir onderlaag dalk onder die oog en in die mondhoekies. Die een het 'n bietjie van 'n angle, ek kan sien hy gaan skuins. Dit sal wees soos 'n cream contour, bronzer of 'n cream contour. My gunsteling borseltjie is dan nou die enetjie. Jy kan sien aan die een kant het hy 'n ronde plat puntjie en aan die ander kant het hy 'n fluffy ronde puntjie. So dis dan nou om jou wenkbroue uit te kerf en dan gebruik jy die ander kant om hom in te blend. Dit is ook baie lekker vir onder die oog as jy concealer aansit as gevolg van sy klein ronde puntjie. So, dit is ons dual fiber borsels en hulle is meeste van die tyd vir liquid. Liquid borsels, of borsels wat gebruik word vir liquid of cream produkte, is meeste van die tyd uit sintetiese hare gemaak sodat die cream of die liquid produk nie die borsel se haretjies vlek nie. Ek hoop dit maak sin. Ook asseblief net omdat ek sê dit is waarvoor 'n borsel gebruik word, beteken nie dis al waarvoor ek kan gebruik nie. Oor om my poeier borsels soos die te gebruik vir my liquid foundation want ek voel vir my persoonlik gee dit 'n baie mooi sagte blend want ek hou van sagte onderlaag wat lyk of dit in die vel insmelt. Tweedens, ek gaan julle wys so dit is 'n borseltjie wat van natuurlike hare gemaak is. Natuurlike hare is gewoonlik soos goat hair of ek weet nie of hulle van perde maak nie, maar gewone goat hair. So hy sal wit wees. Vir hom gebruik jy gewoonlik vir poeier omdat hy so fluffy is en hy is geneig om te vlek as jy goed soos rooi, blou en geel pigment op hom gebruik. Teenoor die wat sintetiese hare is, jy kan sien is neongeel. Sintetiese hare vlek nie so maklik nie. Hy kan nog steeds vlek, maar nie gewoonlik nie. So, die grootte van jou borsel gaan dan ook vir jou 'n indikasie wees van waar jy die borsel gebruik. Hoe groter die borsel, hoe groter die area. Hoe kleiner die borsel, hoe kleiner die area. Die borsel nog kleiner word, gaan hy vir die oogarea. So, die grootte van die borsel behoort vir jou 'n dead giveaway te wees vir waar jy hom kan gebruik. Ek dink ek gaan baie mense maak helder te sê, maar jy weet daai onderlaag borseltjie wat so lyk, hy's so plat. Dit is nie 'n onderlaag borsel nie. Daai kan jy in die kombuis gebruik as jy iets soos mosbolletjies olie smeer, maar dit werk nie vir onderlaag nie. Vir onderlaag gaan jy iets nodig hê wat bietjie meer flexible is. So jy kan sien hy lyk amper soos die ander een, maar hy het digtheid aan hom. Hy's fluffy, so hy kan actually rond beweeg. En die rede hoekom ek sê jy soek 'n onderlaag borsel wat bietjie meer volume het, is as jy daai plat spaan het, hy gaan net die onderlaag rondvee, so hy gaan nêrens regtig die produk in die vel inwag nie. So jy soek iets wat vir jou daai aksie kan gee. Dit is hoekom ek sê ek hou van 'n onderlaag borsel wat 'n bietjie van 'n duim het of 'n plat kant, net sodat die produk in die vel in kan druk. Anders gaan hy glad nie deur die dag hou nie en dan gaan jy wonder hoekom jou onderlaag nie werk nie. Dan poeierborsels kom ook nou in alle soorte vorms. So jy kry 'n bietjie van 'n duim een, jy kry een met 'n skerper puntjie het. Ek kry 'n groter fluffy een en dan net kleiner en groter is. Soos wat ek gesê het, groot is vir groter area, kleintjies vir kleiner area. As jou borseltjie so 'n lekker plat puntjie het, kan hy lekker in al die hoekies inpas, soos onder die oog, in die neushoekies, om die mond. So dit gaan nou vir jou soos 'n touch-up area wees as jy 'n produk wil neersit. Nou ons grootste vraag is altyd vir eyeshadow borseltjies. My gunsteling borselstel op die oomblik is van Frisk Beauty. Hulle het 'n baie te sien 17-piece brush set en ek dink hy is R450 en ek is baie happy met hom. Hy is baie goeie kwaliteit en hy het al die borseltjies in wat ek nodig het. So, sold. So, vir borseltjies op die oog, vir die ooglid self sal ek aanbeveel ietsie wat plat is.
'n plat borsie ook dan nou vir produkte wat 'n shimmer en 'n blink in het, want as jy 'n fluffy borsel gaan gebruik daarvoor, gaan hy al daai glitter en daai shimmer net kante toe smeer en dit gaan oral val. Teenoor 'n plat borseltjie wat dan nou lekker gaan werk om 'n produk op te pak en dit daar te los. Dan jou fluffy borseltjies met 'n bietjie van 'n duim. My favorite eentjie is van Essence, ek dink hy was soos R40, hy is so pers. En 'n duim borseltjie pas dan nou vir jou perfek in daai crease in, sodat jy 'n mooi afronding kan gee. Dan ook 'n lipborseltjie, hy is jou kleinste borseltjie, hy is gewoonlik plat, skerp puntjie sodat jy daai shapes om jou mond kan uitkerf sodat jy nie wobbly lyne het nie. Dan ook my gunsteling borsel vir wenkbroue. Lyk so uit aan die een kant vir jou 'n spoelie so jy kan die wenkbrou lekker opkam. En aan die ander kant het hy 'n baie plat puntjie, baie dun ook. Jy kan sien daar. Ek moet produk opsit sodat jy actually die haartjies kan sien. Maar as jy hom so plat druk en jy sit gel of produk op hom, dan gaan hy vir jou mooi eenvoudige haartjies gee en dan kan jy maar net weer die produk, ag, die produk deur 'n wenkbrou aan die ander kant. So leë spoelie borseltjie is 'n basis 'n leë mascara wand. Gaan vir jou baie help. Dit is die verskil tussen 'n dome brush en 'n flat top brush. Jy kan sien hierdie eenetjie is heeltemal plat loop. Dit is 'n bietjie van 'n dome. So die een gaan vir lekker wees as jy 'n produk soos 'n onderlaag of 'n cream contour in die vel in wil blend. Hy sal dan weer mooi wees vir 'n poeier. So dome borsels gewoonlik vir poeiers, flat tops gewoonlik vir liquids en creams, want jy wil die produk lekker inbrand. Soos ek sê, jy kan enige produk enige plek gebruik. Hoe groter die area, hoe groter die borsel. So borseltjies dan. Borseltjies soos die het ook 'n duim, maar jy kan sien van die kant af sy redelik dun aan die base, my fan lekker uit. Gaan lekker wees vir 'n contour. So gaan vir jou of 'n reguit lyn kan gee, maar gaan jy op dieselfde tyd om uitblend, which is amazing. Nou dit ingaan met 'n bietjie groter borsel en dit daai lyn uitblend of jou bronzer doen. Dit is basies dit. Ek weet nie hoeveel meer mense kan sê oor borsels nie. Ek sal definitief in die description vir julle my gunsteling borsels link en ek sal ook kyk of ek vir julle die link na Chris Beauty se winkel toe kan neersit sodat julle kan kyk na die borselstel. Regtig baie goeie kwaliteit en sê goedkoop is duurkoop en ek glo vas aan by borsels. Ons van my borseltjies is van MAC wat ek al vir die laaste 5 jaar het. As jy mooi na hom kyk, gaan hy lank hou. Ek gebruik dan ook Pink Cosmetics se Solid Brush Cleaner om my borseltjies meer skoon te maak. Dit werk soos 'n bom, selfs vir my borseltjies wat ek gebruik vir my body paint. En dis nie baie dat ek dit kan sê nie, want ek verf nogal baie. Ek hoop jy het hierdie video geniet, ek hoop jy het iets geleer en ek hoop jy weet nou 'n bietjie meer oor jou borsels en wat om te gebruik en ek hoop jy het ietsie gesien wat jy dalk in die toekoms sal gaan koop omdat jy dink dit gaan jou help. Laat weet my asseblief in die comments as daar enigiets is wat jy weet of wat ek gemis het. Het heel moontlik van ons so baie borsels. Dankie dat jy gekyk het. Ek waardeer dit opreg. Asseblief onthou die video 'n thumbs up te gee en subscribe. Ek sal dit baie waardeer. Dan sien ek jou op die volgende video. Jy is geseënd en ek hoop jy het 'n amazing dag. Totsiens.